Etienne het twee groot voorliefdes: plant en beeste. Hoe hy by Bonsmara uitgekom het, is ek nie seker nie. Hallo julle, ek is Jan Rein Neethling, die algemene bestuurder vir Etienne van Tonder Bonsmaras. Ja, so Etienne het net so voor COVID besluit om hy wil bietjie Bonsmaras begin boer. En gedurende COVID paar diere ingekoop, na COVID nog meer ingekoop. By die kudde het na tot die by die 400, 500 gegroei en van daar af toe het dinge net aangehou groei tot hy nou by amper 1000 kop diere gestaan het. En op 'n stadium begin 2024 het Etienne besluit nee, maar hy wil graag stoet gaan met die diere. As gevolg van die aanteling in daai wêreld wat ongelooflik goed is en dis 'n baie hoë groei, het hy besluit om bietjie af te skaal en meer oor te gaan stoet toe, maar nou het hy besluit om heeltemal oor te gaan stoet toe. So my werk is net dood eenvoudig om dit te implementeer. Die aanpasbaarheid van die diere, veral die veldaanpassing is ongelooflik goed. Nou, dit is 'n baie geharde wêreld. Ja, dis in die hartjie van die Waterberg, in die Doringkom area van die Waterberg. Dis so 30 km buitekant Nylstroom op Vaalwaterpad uit. So kom ons sê bietjie meer noord as wat jy wes beweeg Vaalwater se kant toe. En jy weet, dit is suurveld, dis bergwêreld, dis baie klipperig. En die Waterberg huil as dit reën, letterlik. So moerasagtig op party plekke, baie plekke, die paai is nie lekker nie. En as gevolg daarvan, daai beeste is ongelooflik gehard. Jy weet, jy het 'n baie hoë voorkoms van Asiaties in Afrika rooi water, hardwater, verskillende tipes hardwater. En die beeste is basically aangepas vir dit. Jy weet, en omdat hulle dan ook nou nog so goed doen in die area in terme van die vrugbaarheid. Dit help baie. En ek dink Etienne het op 'n stadium nie kop gehou met hoe vinnig daai kudde regtig gegroei het nie. Maar hy het 'n goeie span agter hom. Die ander kundigheid wat inkom van die mense wat saam met ons werk, weet mense soos Nico Pieters om ons te help, SP Potgieter, Teens Pistorius. Weet ons het 'n baie streng kering gehad op ons aanhangsel A diere. En dit was vir ons belangrik om net die beste van die beste uit te haal en voort te gaan met die kwaliteite wat ons kry uit daai Waterbergstreek uit. So ongelooflik uitdagend, maar baie lekker. Ons gaan ongeveer 14 bulle na die veiling toe vat, goedgekeurde bulle en ongeveer 400 vroulike diere, beide vers en koei, dragtig en 3-in-1s en met kalvers. Ons verwagting van die veiling is basies om weer die Etienne van Tonder naam daar buite te kry ten opsigte van goeie kwaliteit diere. Ja, en tweedens is die blootstelling, jy weet, vir die stoetdiere wat ons wil teel en wat ons besig is nou om nou in te bring in die bedryf in. Die 5 tot 10 jaar visie is om een van die top geërkende Bonsmara stoettelers te wees in die land. Dankie Jan, ons nooi almal hartlik uit na die veiling toe. Dis die 17de Mei by Vleis Sentraal Krale in Bella Bella. So vir enige navraag kan julle my skakel of julle kan vir Etienne skakel, julle kan ook vir SP Potgieter skakel. SP is baie betrokke by dit. Weet, hy maak seker ons diere is veilingsgereed. Hy is ook ons stoetkonsultant. Jy weet, gee vir ons die raad wat ons nodig het, hoe om te voer, wat om te voer, wanneer om te voer. Maar definitief myself of Etienne self of SP Potgieter.